Die Universiteit Stellenbosch het erkenning ontvang as een van die topuniversiteite in die wêreld. Dit het gebeur deur die QS World Universities Ranking. Dit beteken dat ons deur ons portuïergroepe beskou word as beduidende deelnemers in die hoër onderrigwêreld. En dit beteken ook dat hulle gesien het dat ons 'n sterk internasionale teenwoordigheid het en ook so in die navorsingswêreld. Maar dit het gekom omdat ons akademici, ons studente, ons navorsers en die mense in steundienste so hard gewerk het. En dan moet ons nie vergeet ook die mense wat ons weldoeners is en wat ons aanmoedig met hulle ondersteuning en ook wat ons vriende is. Ek wil dankie sê aan almal wat ons help en ons ondersteun om hierdie vlakke van beduidende krag te wys in die wêreld. Baie dankie dat julle ons help elke keer met julle beskeie bydraes om ons as universiteit te help om bekend te staan as universiteit van uitnemendheid. Nou ons jag nie eintlik die belangrike rangordes van die wêreld nie. Ons doen net ons werk, die beste wat ons kan. Akademiese uitnemendheid, dit is ons doel. Jy het waarskynlik baie opgeoffer. Jy het waarskynlik ook baie pyn gevat. Groot laste gedra om ons te bring waar hierdie universiteit nou kan wees. Met 'n trotse plek tussen die wêrelduniversiteite. As ek dankie sê, dan is dit omdat ek erkenning wil gee aan daardie opofferings wat gebring was. Maar dit wys ook weer dat mense begin kyk na ons, veral met die werk wat ons doen om hoop te bring in ons wêreld. En dat hulle begin sien dat ons die wetenskap aanwend vir relevantie en vir uitnemendheid. Dat hulle begin sien dat ons die wetenskap aanwend om transformasie te dryf en om agente te wees van 'n wêreld wat vry is, wat veilig is, wat sterk is en wat veerkragtig is. Ons kyk vorentoe en ons weet dat as ons op hierdie pad bly, gaan ons nog meer suksesse behaal. Ons het in die jaar 2008 en 2009 gehoor dat die land erkenning gee aan ons as die universiteit wat die meeste navorsingsuitsette gelewer het per akademikus. Ons het in 2010 erkenning gekry in Finweek se navorsing as die universiteit wat die meeste effektief is in ons land. En nou in 2011 word ons erken as 'n deelnemer op die wêreldvlak, een van die top wêrelduniversiteite. Baie dankie weer eens. Ons maak die universiteit beduidend beter en beduidend anders.